Jy het seker al baie gehoor dat daar op sosiale media en platforms gesê word, live for the moment, live in the moment. En dan besef 'n mens dat dit juist hierdie sosiale platforms is wat ons uit die onmiddellike spasie haal, wat ons uit die hede haal, die hier en die nou. En dit is tog wat belangrik is. As mens nou kyk na wat Matteus 6 vers 34 vir ons sê, dan staan ons, moet ons nie bekommer oor die dag van môre nie, wat help het jou? Want elke dag bring sy eie bekommernis. En so is dit ook baie keer in ons gemoed. Ons is so bekommerd oor wat in die verlede gebeur het of wat in die toekoms gebeur het, dat ons nie op die hier en die nou kan fokus nie. So, en die hier en die nou is wat saak maak. Dit is wat belangrik is, want ek en jy leef nie meer gister nie, en ons leef nog nie môre nie, maar ons leef nou. So dit wat saak maak, is nou. Hoe hanteer jy nou? Wat gebeur in, wat is die konteks in jou nou spasie wat jy het? En dan besef 'n mens, maar hoe lyk jou koneksie met jou gesin? Hoe lyk jou koneksie met jou werk? Hoe lyk jou koneksie met geloof? Hoe lyk jou koneksie met die Here? 'N vriend van my Tersius het die storie vertel van die twee demone, die ou demoon en die jong demoon, waar die ou demoon die jong demoon touwys moet maak oor hoe om kinders van die Here te kry dat hulle nie 'n koneksie met God kan hê nie. En die ou demoon noem toe vir die jong demoon dat die enigste plek waar mense koneksie, werklike koneksie met God kan ervaar, is in die hier en die nou, in hierdie oomblik. En al wat hierdie jong demoon dan moet doen om te keer dat mense 'n koneksie met God kry, is om hulle so besig te hou dat daai koneksie nie kan vorm nie. So hou hulle so besig met dit wat in die verlede gebeur het, of hou hulle so besig met dit wat in die toekoms nog nie gebeur het nie, dat hulle die hier en die nou vergeet, of misloop, of nie inneem en deel maak van hulle lewe nie. So vandag wil ek vir jou vra, is dit ook so by jou dat jy so bekommerd is oor dinge wat moet gebeur of alreeds gebeur het, dat jy nie kan fokus op die hier en die nou nie, dat daai koneksie wat ons so nodig het om geloof te hê, om aan God vas te hou, sodat ons okay kan wees vir die pad vorentoe. Dan wil ek vandag vir jou vra, kontak die Wholeness Sentrum, die nommer sal op die skerm verskyn. Ons wil hierdie pad saam met jou stap om jou te herinner hoe belangrik is die hier en die nou. Gister is verby. Ons kan daar niks aan verander nie. Môre het nog nie gekom nie. Maar nou is wat saak maak. Tot volgende keer.